Ag, die liewe Hannie Haas was so moeg, dat sy nie daardie nag een keer wakker geword het nie. Die vorige dag se dinge het haar baie moeg gemaak. Haar en Wiekes waterskilpad se swem oor die rivier en ou Krokkie krokodil wat hulle wou vang, was vir haar baie sleg. Toe Hannie die volgende oggend wakker word, hoor sy dit reën saggies. Gelukkig was sy mos in die uitgeholde boomstomp waar dit droog en warm is. O, Betty, kyk net hoe lekker reën dit. Ek sou graag vandag eerder hier in die lekker droë, warm boomstomp wou sit, maar ek moet aanstaltes maak na my ouma Heile Haas toe. Hannie eet gou weer van die heerlike vrugte wat Tannie Tosseltjie vir haar ingepak het. Nadat sy lekker geëet het, is sy weer reg vir die pad, O, Betty, net gou kyk of ek alles het. sê Hannie en draai om te kyk of sy alles het. Terwyl sy so met haar rug na die opening van die boomstomp staan, sien sy dit word skielik donker daar waar sy staan. O, Betty, dis niks. Hoekom word dit dan nou so donker hier binne? Wonder Hannie Haas, maar toe sy omdraai, sien sy dit. Byna teen aan haar staan daar 'n ding met groot oë en snorbaarde en lang tande. O, Betty, wie jy? Ek is Gamaliel, die gemmerkat. Wat doen jy in my boomstomp? Sê die groot gemmerkat en blaas oor Hannie Haas. O, Betty, jou boomstomp? Jy was dan nie eens hier nie. So, uit! As jy nie in jou boomstomp slaap nie, is dit nie jou boomstomp nie. Dit is ook nie my boomstomp nie. Ek het net hier geslaap. En ek gaan nou weer verder stap na my ouma Heila toe. So, sal jy asseblief uitgaan, sodat ek kan uitkom? Vra Hannie. O nee, jou ou simpel haas. Jy gaan net nêrens nie. Jy bly net hier in die boomstomp. Want ek gaan vir jou stukkie vir stukkie opeet. Sê Gamaliel die gemmerkat en lek sy lippe af. Arme Hannie Haas skrik so groot, dat sy sommer heel agter in die boomstomp gaan sit. O, Betty, jy kom nie naby my nie. As jy my vandag wil opeet, gaan jy baie jammer wees. O, jy's nogal dapper, né? O ja, ek hou van 'n dapper stukkie prooi. Dit maak die jag soveel lekkerder, sê die gemmerkat. En Hannie Haas kan sien hoe die ou nare ding kwyl. Hannie Haas weet nie wat om te doen nie. O, Betty, ek gaan hierdie ou boelie 'n les leer wat hy nie gou gaan vergeet nie. Gamaliel gemmerkat kom nie eens agter dat Hannie Haas in haar sak krap nie. Maar ek sê jou sê wat? Ek is lus vir 'n bietjie pret. Ek gaan jou laat uitkom en dan gaan ek tot 10 tel terwyl jy hardloop. Jy kan hardloop net waarheen jy wil en net so vinnig as wat jy wil. En wanneer ek sê 10, dan kom soek ek jou. Ek moenie dink jy kan vir my wegkruip of weghol nie. Daar's nie 'n dier in hierdie bos wat so vinnig soos ek kan hardloop nie. Hannie Haas se hart klop sommer so kedoef in haar borsie. O, Betty, nou wil hy my nog jag ook. Sy voel in haar rugsak, maar sy kry nie die botteltjie in die hande nie. O, liewe Betty, wat gaan ek tog nou doen? Die botteltjie kan mos nie net wegwees nie. Kom uit, sê die gemmerkat en skuif agteruit in die boomstomp om uit te kom. Toe Gamaliel gemmerkat buite is, kruip Hannie versigtig uit. Nou het jy 10 sekondes om spore te maak. 1, sê die gemmerkat en lek al klaar sy lippe af. Hannie kyk rond en wonder waarheen sy kan hardloop, want dit reën en die gras is nat. Sy kan maklik gly as sy probeer weghardloop en dan weet sy, is dit verby met haar. Toe kry Hannie 'n slim plan. Sy gaan staan reg voor Gamaliel gemmerkat en kyk hom in die oë. Jy het gesê jy gaan jou oë toemaak. Jy hou nie jou belofte nie. As jy my wil jag, moet jy jou eie reëls nakom, sê Hannie ewe dapper. Die gemmerkat skrik effens, want hy het nog nooit met so 'n astrante haas te doen gekry nie. Maar jy is omtrent 'n geitjie en net 'n klein happie.
Ek sal nie eens versadig raak van jou nie. Miau, nou goed. Ek sal my oë toemaak. Hardloop nou, of ek eet jou net hier op. Sê Gamaliel. 2. O nee, ou ramkat, hoppety. Jy moet maar weer by 1 begin. Jy moet by jou eie reëls hou. Sê Hanni en voel weer of sy nie die botteltjie kan kry nie. Maar sy is so bang dat sy niks in haar rugsakkie kan voel nie. Nou maar goed, juffrou Wysneus. Ek begin weer voor, maar moenie dink dit gaan jou help nie. Al hardloop jy ook hoe vinnig ek sal jou kry. Miau, 2. Hanni besef sy kan nie net so staan nie. Sy sal moet hardloop, so al wat sy kan. En nog voordat die gemmerkat by 3 kan kom, trek Hanni al verby die naaste klomp bome. Nadat sy 'n eind gehardloop het, kruip sy onder 'n bos in om 'n bietjie te rus. Sy voel gou in haar rugsak om die bottel water wat haar tante Tosseltjie nog vir haar gegee het uit te haal, want sy is nou so dors. En toe skielik voel sy die klein botteltjie met die stinkmuis ontsproei in. Hoppety, nou het ek hom. Hanni Haas het al klaar aan haar goeie plan gedink om die nare ou gemmerkat op sy plek te sit. Sy kruip onder die bos uit en begin voetjie vir voetjie terugdraf na die boomstomp toe waar ou Gamaliel gemmerkat staan en tel. 6. 7. 8. Toe gemmerkat sê 9, toe staan Hanni Haas reg voor hom met haar spuitbotteltjie reg in haar hand, reg om te spuit. Ja, nou kan die jag begin, roep Gamaliel. 10. Net toe die gemmerkat sy oë oopmaak om te kyk waarheen hy gaan hardloop om vir Hanni Haas te soek, spuit Hanni die stinkmuis ontsproei binne in sy oë en neusgate. Gamaliel gemmerkat het dit glad nie verwag nie. Hy skreeu en spring amper so hoog soos 'n boom. Wat gaan nou aan? Ek kan nie sien nie. Die gemmerkat blaas en mel net te erg en weet nie herwaarts of derwaarts nie. Hoppety, kom ou gemmerkat, vang my. Jy was mos groot mond. Ek dink nie jy sal weer so 'n fout maak nie. Boontjie kry sy loontjie. Ek hoop jy het 'n lieflike dag verder en geniet die heerlike muisontsproei in jou neusgate. Ek moet ongelukkig weer aanstaltes maak. Goeiedag. Hanni Haas was baie dankbaar dat sy die stinkmuis ontsproei in die hande gekry het in haar sak. Sy het die botteltjie weer styf toegedraai en mooi weggebêre in haar rugsak. Verder en verder wip Hanni Haas op pad na haar ouma Heile Haas se huisie toe. Maar sy was so bly dat sy kon wegkom van die nare ou gemmerkat. Maar sy wonder wat doen hy in die groot bos. Hy hoort mos nie in die bos nie. So draf Hanni verder en verder, deur die gevare en wonderlike dinge in die groot bos.